Jy weet my liewe broer en suster, vir baie van ons sogenaamde Christene lyk Jesus Christus so. Ek glo en vertrou dat julle in hierdie video kan sien, vir baie van julle sogenaamde Christene wat glo in Jesus Christus of wat sê hulle is Christene, se lewens lyk so. Dis 'n baksteen, verstaan jy? Dit is hoe Jesus Christus vir baie sogenaamde Christene, soos 'n dooie godsdienst. Verstaan jy? Daar's geen verhouding met God. Jy is 'n Christen, ja, maar jy het absoluut geen verhouding met die drie enige God. Ek weet waarvan ek praat, ek het dit vir 36 jaar lank, het ek my lewe in 'n drein afgespoel. Vir my, in my eerste 36 jaar van my lewe, was dit hoe God, hoe Jesus Christus vir my gelyk het. Verstaan jy dit? Ek was baie godsdienstig, kyk, moenie 'n fout maak nie. Ek het so af en toe bietjie kerk toe gegaan en so af en toe bietjie geld gegee, dat ek dan maar net vir die Here enig kan sê, ek het probeer my deel doen, maar verder gaan het oor wie my daar sien en wie en wat ek is. Verstaan jy, maar ek het geen verhouding met Jesus Christus gehad nie. Dit is hoe Jesus vir my gewees het, gelyk het, en hoe ek hom ervaar het die eerste 36 jaar van my lewe, voor ek tot bekering gekom het. Vir baie Christene, of sogenaamde Christene, wil ek vandag sê, lyk Jesus Christus so, baie, baie belangrik. Nou kyk vandag, dit is vir my baie belangrik, terwyl ek nou die boodskap bring, kyk vandag na jouself. Het jy, wat vandag na my luister, het jy die Gees van God, of het jy dit nie? Het jy die Heilige Gees ontvang, of het jy dit nie ontvang nie? Want hoor wat sê die Bybel vanoggend, hoor wat sê die Here vir jou, ek gaan julle nou sê, hoekom God optree, dit is die kragboodskap, maar hierdie stukke het die Here vir my gegee, in my voorbereiding, tot ek die boodskap bring. Ek vra vandag vir jou, wat aan die ander kant is, lyk jou geloof so, is dit hoe Jesus Christus vir jou is? Vertaal jy het, dat jy geen verhouding, jy kan nie met hom praat nie, hy kan nie visioene vir jou gee en drome, jy kan dit nie uitkry, jy kan nie sy stem hoor nie. Vir baie Christene lyk Jesus Christus so. Nou vra ek vandag vir jou, het jy die Gees, die Heilige Gees van God ontvang, of het jy dit nie ontvang? Het jy die Gees van God, of het jy dit nie? Want hoor wat sê die skrif, wat die Here vanoggend op my hart druk. Luister baie, baie mooi, wat die Here op my hart druk. 1 Korintiërs 2, vers 10 tot 16, ek lees het gauw vir julle, luister baie mooi. Aan ons dan het God dit deur die Gees, dis die Heilige Gees, bekend gemaak, want die Gees, dis die Heilige Gees, deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Wat 'n mens ken die verborge dinge van 'n mens, behalwe die Gees van die mens wat in hom is. So ook ken niemand die verborge dinge van God nie, behalwe die Gees, dis die Heilige Gees van God. Die Heilige Gees wat ons ontvang het, is nie die Gees van die wêreld nie, maar die Gees, die Heilige Gees wat van God kom. So weet ons, luister baie mooi, wat God ons uit genade geskenk het, luister mooi, dit verkondig ons ook, nie met geleerde woorde, wat die menslike wysheid ons leer nie. So jy kan nie in die universiteit te gaan leer, wat die Heilige Gees vir jou kan gee nie, maar die woorde, wat die Heilige Gees ons leer, die Heilige Gees leer jou, verstaan jy, dis hoe kom Jesus opgevaar het, en die Gees vir ons geskenk, wat die Heilige Gees leer ons, van Jesus' dinge, van die hemelse wysheid. Luister mooi, so verklaar ons geestelike dinge aan mense, wat die Gees het, so ek verklaar geestelike dinge aan mense, wat die Gees het. Die mens wat nie die Gees van God het nie, nie die Heilige Gees ontvang nie, aanvaar nie die dinge van die Gees van God nie. So as jy nie die Heilige Gees ontvang het nie, sal jy hierdie geestelike aspekte in die geestesrealm en al hierdie dinge in die Heilige Gees en Satan wat alles gee, jy sal dit nie verstaan nie. Vir hom, dit is die mens wat nie die Heilige Gees ontvang het, is dit onsin. Alright. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die Gees van God het, die Heilige Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe, luister mooi, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die Gees van Christus, ons het die Heilige Gees ontvang. Verstaan jy, so dit is duidelik, as jy nie die Heilige Gees fisies in jou het nie, en daar's geen tekens in jou lewe, dat jy wel, hoe kan ek sê, die Heilige Gees ontvang het, jy het geen verhouding met God nie, dat sy die geestelike aspek, sy die geestelike dinge
nie verstaan nie, dis hard en duidelik. So dis hoekom ek vraag, het jy die Heilige Gees ontvang, het jy hom nie ontvang nie, want dis hoe jy weet, as jy een geestelike verhouding met die Here het, die geestelike krachte ontvang het, en geestelike gaves ontvang het, volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11, baie belangrik. Nou, luister wat sê die woord, luister baie mooi, Romeine 8 5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, so jy tonnelvisie, jy is in die wereld, jy dink soos die wereld wil, jy dink soos Satan wil, jy is menslik, jy is jou eie God, jy doen wat mense wil, jy doen wat die wereld wil, jy doen wat Satan wil, luister baie mooi, Romeine 8 5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge, verstaan jy, nou luister baie mooi, die wat geestelik is, geestelike dinge, dit is ook wat Romeine 8 14 vir ons sê, allemaal wat hulle dier die gees van God laat lei, dis die Heilige Gees, is kinder van God. Nou hoe laat jy jouself dier die Heilige Gees van God lei, as jy nie eers met die Here kan praat, geen verhouding met God het nie. Verstaan jy? Jy gaan miskien, as jy jou eie kop volg, en na Satan luister, na die wereld gaan, jy heel moeilik noordloop, en eigenlijk wil God jou oor sê, maar omdat jy geen verhouding met God het, jy kan nie met hom praat nie, jy kan niks daarvan bevestig nie, jy kan nie sy stem hoor nie, gaan jy heel moeilik noordloop in plaas van oos. Verstaan jy, dis ook om die woord sê, Romeine 8, 14, allemaal wat hulle dier die gees van God laat lei, is kinders van God. So, die Heilige Gees moet een rol in jou leven speel. Jy moet kan toets die woord met die woord. Wat sê Koert? Wat sê om Angus? Wat sê jou pastoor? Wat sê jou dominee? Wat sê die ou? Jy moet kan toets, jy moet met die Here kan praat. En vir die Here vraag, Here, kom dit van jou, of is dit die pad, want ons kan nie in geloof stagneer, in ons leven sit en stagneer, vlees en gees nie, ons moet kan groei, ons moet kan verhouding bou met die Here, die Heilige Gees moet deel van jou leven wees, baie, baie belangrik, in jou gees, in jou hart, baie, baie belangrik, nou wat sê Godse woord, luister baie mooi, Romeine 10, 9, luister baie mooi, die genade leerstelling is op hierdie type skrifte gebou, verstaan jy, vir hulle is dit genoeg, verstaan jy, om vir mense halwe waarheid te verkondig, Romeine 10, 9, as jy met jou mond bely, dat Jesus die Here is, en met jou hart glo, dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word, ok, daar is een van die krasskrifte, wat op die genade leerstellings gebou word, hier buitenkant, maar die woord sê ook, luister baie mooi wat ek gaan lees, wat die Heer op my hart lê, Johannes 3, 36, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Alright, stem saam. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Dis die Bybel. Bybel aan die Here bring dit na die tafel toe vir julle, dat julle kan besef, nie net omdat jy glo in Jesus Christus, nou gaan jy hemel toe, maar jy gebruik Jesus se genade en al die opofferings aan die kruis, gebruik jy om in genade en sonde te lewe nie, verstaan jy, dis jy, so onder die dekmantel van Christenskap geniet jy jouself, verstaan jy, en jy lewe sonde, so jy wil jou brood aan albei kante geboter is, jy breek jy met sonde, jy herken die sonde, jy belei en distansieer jy daarvan, en bewys jou bekering met, weet jy wat, hierdie persoon is een nieuwe mens, kyk, hy het sy sondes gelos, hy is op pad, hy loop een heilige lewe saam met die Here, bewys jou bekering met daar wat by jou bekering pas, gaan dan uit, sê Jesus Christus, en sondag nie weer nie, verstaan jy, so hierdie woord is hard en duidelik, wie echter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Nog een skrif wat die Here vir my gee, hierdie leerstelling gaan nie lang wees, hierdie is net 'n opvolging op Satanse tyd. Nie elkeen wat vir my sê, Matteus 7, 21, 23, luister mooi na hierdie woorde, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, hoeveel van ons sit in die kerk en Here, Here, jy sit hier, maar Jesus Christus is vir jou so nie. Vertaai, baie van ons, Christenskap lyk so, dit is hoe Jesus Christus is, 'n baksteen in jou leven, vertaai, dit is, hoe kan ek sê, daar is geen kracht, daar is geen verhouding met hom, jy kan nie met hom praat, jy kan nie ochtend en aand om deel maak van jou besluit te vooruit toe, van jou huisgesin, jou huwelik, jou man, jou vrou, jou kinders nie, is te mooi, Matteus 7, 21 tot 23, nie elke wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel, wat is die wil van God? Daai Bybel, die woord van God wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, alles wat jy wil weet, goed en sleg,
reg en verkeerd, gaan jy die Bybel kry. Dis hoekom die wette, dis hoekom die gebooie is, wat, hoe gaan jy weet wat sonde is, as God dit nie vir jou wys nie, okay, dis hoekom die Heere dit vir jou wys, om vir jou te leer, hoe lyk 'n heilige persoon, hoe lyk 'n persoon, wat God in sy koninkryk wil hê. Dis hoekom die wette en gebooie is, daar is om vir jou te leer, wat is reg en wat is verkeerd. Baie belangrik, maar net die wat die wil doen, van my Vader wat in die hemel is, baie sal daardie dag vir my sê, baie, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie, dan sal ek openlik vir hulle sê, dis Jesus Christus, verstaan jy, ek het jou nooit geken nie, ga weg van my af, julle wat die wet van God oortree, baie belang, ga weg van my af, want ek het jou nooit geken nie, vir jou is Jesus Christus hierdie baksteen, verstaan jy, hy het jou nooit geken nie, jy het daar in die naam van die Here gepraat, en demone uitgedryf, en handes op siekes gelê, Jesus het jou nooit opdrag gegee nie, dit is net jy, me, myself and I, en jy probeer God speel, jy is eintlik jou eie God, onder die dekmantel van Christuskap, onder die dekmantel van die groot naam en heerser Jesus Christus, maar vir Jesus in jou gees en jou hart, is dit hoe hy lyk, dit gee verhouding, hy gee jou nie opdrag nie, hy het jou nie opgeroep nie, hy het nie met jou gepraat, hy het nie vir jou gesê wat jy moet doen nie, want vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers, jy moet jou opdragte van die Here af kry, maak jy saam wat jy hierby te doen in die naam van die Here, jy moet jou opdragte van die Here af kry, dit is baie, baie belangrik, alright, gaan weg van my af, want ek het julle wat die wet van God oortree, verstaan jy mense, hier is baie mense wat sê die wet bestaan nie meer nie, man die wet het weggeval, 10 gebooie, is nou net liefde vir God en liefde vir jou naaste, jy weet hoe praat hulle hier buiten, dit is alles gebou op hierdie genade leerstelling, maar hoor wat sê die Here, die skrif wat die Here vir my gee, ook om vir julle te gee vanoggend, Matteus 5 vers 20, ek sê vir julle, luister mooi, as jylle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal jylle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer, sister, vriend, landsgenoot, dis mense wat hier buiten leef of die Bybel nie bestaan nie. Maar dit sit dag en nag in die kerk, as hulle uitkom, dan sit hulle en beskinder allemaal hier buiten. Exodus 23:1, Leviticus 19:16, sê die Heere vir jou, jy mag nie skinder nie. Jy stap net uit die kerk en dan sit jy en praat en beledig mense en sê mense sleg. Verstaan jy, dit is wat ek probeer sê, die wet en gebooie leer vir jou wat is reg en wat verkeerd is. Want hoe gaan jy weet wat sonde is, wat verkeerd is, as God dit nie vir jou wys nie? En dis ook om die wet en gebooie vir ons leer. Hoe lyk 'n persoon wat God in sy hemel wil hê, wat 'n ligstraal is, wat 'n verteenwoordiger, 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, wat 'n voorbeeld is vir mense rondom hom, of het familie is, of het vriende is, of het landsgenote is, al is het goddeloos, as al is het sataniste, jy moet kan uitstaan, jy moet 'n ligdraer van God se koninkryk wees, verstaan jy, jou lamp moet volmaak, jy moet op 'n berg gesit kan word, dat die mense kan sien die ou, hy praat nie baie nie, maar sy lewe is die lig vir die wêreld, hy maak 'n verskil, net by die tree wat hy stap, die woorde wat hy spreek, nog 'n skrif, luister mooi wat die Here gee, Matteus 24 vers 10 tot 13, in daardie tyd, dis die tye waarin ons nou lewe, my liewe broer en suster, in daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word, luister mooi, en hulle sal mekaar verraai, en mekaar haat, daar sal baie vals profete kom, hier is baie van hulle hier buiten, wat in die naam van die Here praat, God het hulle nooit opgeroep, nooit opdrag gegee nie, en baie van hulle doen dinge in die naam van die Here, God hulle nooit opgeroep, hy het nooit vir hulle die opdrag gegee nie, vir baie van hierdie vals profete, like Jesus Christus so, hulle word nie gelei deur die Heilige Gees nie, daar sal baie vals profete kom, en hulle sal baie mense mislei, want baie gaan so skape agter hulle aan hardloop, as een blinde aan 'n blinde lei val hulle saam in die gat, in die sloot, verstaan jy, is ander mense wat, dis soos 'n godsdienstige ritueel, elke sonderdag is dit ja baas, nee baas, kerk toe, buig, tiendes, sing, luister na die preek, koffie, koek sisters, ons gaan hemel toe, luister baie mooi, daar sal baie vals profete kom, en hulle sal baie mense mislei, omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel, en wie tot die einde volhard sal gered word, ek wil weer hy laaste stuk, luister baie mooi,
Omdat die minachting van die wet van God sal toeneem. Jy kan jouself indink, die wet van God, die 10 gebooie en die wette, leer vir ons hoe lyk 'n persoon wat onder God se beskerming beweeg, wat 'n ligdraer is van sy koninkryk. Dit is wat God sê, dit is hoe my kinders moet lyk. Dit is hoe ek hulle wil hê. Dit is hoe hulle moet lewe. Nou vat baie kerke daai 10 gebooie, daai wette, neem maar daai goed het weggevang, maar ons is nou onder die genade. Net glo in Jesus Christus en ons gaan hemel toe. Luister hierso. Dis common sense, as jy daai goed uit 'n kerk uitvat, wat mense veronderstel, wat Christene veronderstel is om te leer hoe heilige lewe lyk. As jy dit wegvat uit die kerke uit, as jy dit wegvat, sal die minagting van die wet toeneem en die liefde by baie verkoel, want Satan vat oor siel en gees, maar wie tot die einde volhard sal gered word. Verstaan jy? Die wette leer vir jou, as 'n persoon in homoseksualiteit vasgevang is, is daar 'n probleem met hom. Jy sien baie van ons Christene like om vingers te wys, ons maak so, ons like om die probleem uit te wys, maar ons doen niks aan die probleem nie. Ek het die probleem met die sonde aan, ek het die probleem met die sonde. Verstaan, jy moet die sonde aan te, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. So as iemand in homoseksualiteit vasgevang is, in diefstal of hy pleeg egbreek of hy hoer rond of, wat is daar nog, hy is in afgodsdienste vas, of vir satanisme, of hy slaap saam met diere, hy seks met diere, is daar in sy siel en gees 'n probleem. Vertel jy, vandag gooi jy jou nie dood met klip en die dag vir jou genade, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Maar jy en ek gaan nie weet wat sonde is, as God dit nie vir ons wys nie, en dis hoekom die wette en gebooie daar is. Verstaan jy? So, omdat die minagting van die wet, van God sal toeneem, so, as jy die wet wegvat, hoe meer die minagting, as die wet weggevat word, gaan mense afvallig raak, die hele land gaan uit mekaar uitval, die hele wêreld, want die geestelike leier wat op die genade leerstelling staan, het God se geloof, die geloof is afgewater, die Bybel het sy krag verloor, dis hoekom die woord ook sê, hulle sal die uiterlike skyn van God sê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. 1 Korintiërs 4:20, die koninkryk van God is nie koninkryk van praat nie, maar van krag. Maar die woord, die Bybel verloor sy krag en waarde, omdat mense dit afvallig maak, 'n halfhartige woord op die tafel sit en 'n halwe waarheid verkondig, 'n leuen uit die put van die hel uit. Verstaan julle wat ek sê? So dis baie kom en sê, kyk, ek wil nie te lank hamer op hierdie boodskap, maar omdat die minagting van die wet sal toeneem op die tye voor Jesus Christus kom, sal die liefde by baie verkoel, want as Satan in jou kom kuier in jou siel en gees, dan word jy hard, dan word jy soos 'n baksteen, soos 'n diamant, en jy wil net beklein op jou agtervoete staan, en daar's geen liefde in jou nie, dis hard en duidelik, sal die liefde by baie verkoel, maar wie tot die einde vol hard sal gered word. Alright, die wet en gebooie is altyd daar, altyd om vir jou te leer wat is goed en reg, wat is, hoe lyk 'n goeie kind, Hoe lyk 'n dienskneg van die Here, 'n kind van God wat sê wat die hemel het troon, wat die plek in die hemel werd is. Gaan kyk, dit is hoekom jy die Bybel op iemand sit en jy kan sien, Here, hierdie ou kom nou net uit die kerk uit. Kyk hoe sleg en beledig en skinder hy maak al. Kyk, hy kom nou net uit die kerk uit. Hy gaan aan met sy voorhuwelikse seks. Weet jy wat? Hy het nou net nagmaal gebruik. Hy gaan aan met sy homoseksualiteit. 'N boom word aan sy vrugte geken. Jy moet dit vleeslik kyk en jy moet dit geestelik kyk. Baie baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here gee. Luister, ek wil dit nie lank maak, jy hoor hierso. 1 Johannes 3 vers 3 tot 4. Elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hom met 'n hoofletter, hou homself rein soos Jesus rein is. So, elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hou homself rein soos Jesus rein is. Luister mooi. Elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers die oortreding van die wet van God. In vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose koninkryk. Verstaan jy? So elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde, soos ek altyd sê, Johannes 8:34. Elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers die oortreding van die wet van God. Daar's nie plek in God se hemel vir mense wat in sonde vasgevang en lewe nie. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Vertel jy sal nooit God haat sonde, jy sal nooit vir God met sonde kan behaag nie. Hoor jy wat ek sê? Dis hoekom ons geloof het afgewaarde. Dis hoekom ons halfhartige Christene geword het. Verstaan jy, ons dien God met die mond, maar ons dien God nie met die hart nie. Ons sien dit in ons lewens. Weet jy wat, ons sal op 'n Paasnaweek gaan vakansie hou,
visvang en braai en jol en kuier, voor ons in die kerk gaan sit en die Here ondersteun, of die dag, die naweek, respekteer ons, hy eerder rugby speel en cricket speel en jol en kuier van die mees belangrikste aspek van ons geloof, omdat mense die krag van God, die waarde van God verloor het, die Bybel het vir hulle afgewater geword, hulle waardeer dit nie, verstaan, hulle het nie die gemeenskaplike verhouding met die Here, hulle verstaan nie wat hulle geestelik dood is, heeltemal.